Nee, dis volgend vir ons as gemeente, maar ook, ek wil glo vir elke gelowige 'n voorreg en ook 'n vreugde dat ons die sakrament van die doop hier in ons gemeente kan bedien. Daar's 'n paar dinge wat ons onsself altyd moet herinner aan as ons die sakrament van die doop bedien. En dis dat in ons tradisie ons die doop verstaan as deel van God se verbond. Verbond wat hy reeds hier in Genesis met Abraham gesluit het, met die volgende woorde: ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dis 'n blywende verbond. Ek sal vir jou God wees en ook die God vir jou nageslag. En dit is deel van God se storie. Ons gaan vanoggend nog 'n bietjie verder praat oor God se storie, as ek dit so mag noem, en die mens se storie. Maar dis deel waar God van sy kant op so 'n manier weer na die mensdom uitreik en sê dat hy met ons 'n pad sal stap. Dat hy ons deel maak van sy storie en hy kies om dit te doen. Hy kies om vir ons 'n God te wees. En dis dan ook die hele Ou Testament gaan daaroor. God wat 'n pad stap met sy kinders. Of hulle gehoorsaam is of ongehoorsaam, maak nie saak nie. En dan kom Jesus en hy neem hierdie verbond en met sy verlossingswerk waarvan ons in die evangelies leer kom maak hy dit nuut eintlik, of kom bevestig hy dieselfde verbond, dat hy vir ons 'n God wil wees. Hy kom haal sonde wat die hele tyd pla tussen God en mens, kom neem hy weg. Kom maak hy dit vir ons moontlik om met God in 'n persoonlike verhouding te kan leef. Om te kan sê dat ons kinders van God is. Nie omdat ons dit verdien nie, maar uit die Here se genade. Te midde van ons sonde, te midde van ons gebrokenheid, is ons die Here se en vier ons dit. En daarom is die doop en die nagmaal tekens van God se genade. Tekens dat hy vir ons omgee. Hoekom doop ons kinders dan van gelowige ouers? Omdat ons glo kinders is deel van God se verbond. Kinders word ook deel ingesluit dat God vir hulle ook 'n God wil wees. Vir hulle ook roep, en daarom vier ons dit vanoggend in die doop. Vier ons dat die kinders nog nie 'n keuse maak in hierdie geval nie, maar dat dit God is wat sê, ek maak al reeds 'n keuse, ek wil vir julle 'n God wees. Ek wil vir julle sorg en julle al my liefde ook, en alles die verlossingswerk van Jesus, kom gee ek ook aan julle. En daarom kom die gelowige ouers en sê, ons doop ons kinders. En ons wil graag 'n belofte maak aan die Here, aan ons familie, vriende wat hier vandag is, in deel van die geloofsgemeenskap. En kom sê, ons belofte is, ons wil graag hierdie kinders groot maak met Jesus se liefde. Vir hulle van die Here leer, dat hulle eers langs die pad self 'n keuse kan maak. Maar dat ons altyd weet, ons het reeds toe hulle jonk was gevier, dat God vir hulle al 'n keuse gemaak het. En dis waar 'n geloof ook inkom, waar daar geloofskeuse eers gemaak moet word deur die kinders ook. Vriende, ek gaan vra dat die ouers vir my na vore sal kom, die ouer pare net hier voor vir my sal staan asseblief. Alfred Miller en Jacqueline Fourie wat vir Roemey kom doop vandag. Julle moet hier kom staan asseblief. John en Rinaldi van der Westhuizen wat vir Johan gaan doop. Julle moet ook hier staan asseblief. En Jacobus en Shelene Erasmus wat vir Ian gaan doop. Hulle moet nou in volgorde staan. Ek gaan julle almal se name deur mekaar gooi, as ek weet die moeilikheid, né? Vriende, julle het gehoor dat die doop 'n goddelike instelling is, waar die Here sy verbond van sy genade aan ons en aan ons kinders waarborg, en dan ook aan ons al die gawes van Christus skenk. Om te bevestig dat julle die doop vir die doel gebruik, en nie net uit 'n gewoonte of 'n bygeloof nie, gaan ek vir julle 'n paar vrae vra, en aan die einde sal ek vir julle elkeen vra om daarop te antwoord. Die eerste is, aanvaar julle, ontvang julle dan God se belofte, dat hy julle kind op die naam geroep het, dat hy julle kind sy eiendom gemaak het, en dat hy lewenslank 'n God vir julle kind sal wees. Beloof julle dan om hierdie kind ook groot te maak in die wete dat Jesus Christus uit liefde vir ons aan die kruis gesterf het, om sodoende ons verlossing en sy genade te bewerk. Derdens, aanvaar julle dan die Bybel ook as God se woord en die riglyn waarvolgens julle lewens wil inrig, en verbind julle julleself om ook hierdie woord aan julle kinders
oor te dra en ook die manier hoe julle dit uitlewe. En laastens wil ons graag ook vra dat julle ons as 'n gemeente, 'n geloofsgemeenskap, familievriende wat ook gelowig is wat hier is vandag, se belofte sal aanvaar dat ons vir julle graag wil ondersteun, bemoedig en help met die grootmaak van julle kinders. En dat ons vir julle kinders 'n geloofsgemeenskap wil wees waar binne die liefde en genade van God duidelik sigbaar word. Ek wil vroeg vra Jacobus, Jeline, wat is julle antwoord hierop? Alfred, Jacqueline en John en Rinaldi. Ek gaan dan vra dat die kleintjies ingebring word. Ek gaan dan ook afkom. Julle kan so 'n bietjie so omdraai en daai kant toe kyk en dan gaan ons die doop bedien. Julle almal die regte kinders? Moet ek julle nou eers een volgende kry van 'n Westhuizen sussie is. Johan Adrian. Johan Adrian van 'n Westhuizen. Ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Jan Erasmus, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Roemey Miller, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here God, drie-enig Vader, Seun en Heilige Gees, wanneer ons hierdie kinders ook doop in U naam, is dit omdat ons ook vier dat U verbond van liefde, genade ook vir hulle geld. Dankie dat ons kan weet dat U nie nou nie eers vir hulle lief raak nie, maar dat U die een is wat hulle gevorm het, wat hulle geskep het in die moederskoot, Here, en dat U van altyd nog vir hulle ook lief is. Ons bid vir hulle, Here, dat hulle ook van U liefde mag leer, by hulle ouers, by hulle familie, vriende, by ons as 'n geloofsgemeenskap. Mag hulle ook U liefde kies, Here, om eendag ook self te kan antwoord daarop, en hulle geloof in U te kan bely. Ons eer U as die koning, die skepper en die Here, vir altyd, Here. Amen. Vriende, terwyl ons so staan, wil ek vra dat ons lied 276 sal sing, leer ons om in eie oë klein te wees vir U, o Heer, die bewus van onvermoë om U naam opreg te eer. Ons gaan dan staan, met dit as 'n gebed dan ook sing lied 276 se 2 verse.
Vriende, as deel van die reeks wat ons in die gemeente nou al wou afgeskop het, maar nou nog nie kon nie, is dit 'n reeks wat eintlik die Bybelse verhaal vertel. Die verhaal vertel van God se storie. Dus ons het nou maar in ander woorde sê, reeksnaam is genoeg is genade. En daarom begin ons vandag by die begin, by Genesis 1. Ek is skielik baie gespanne. Van ons lidmate lag vir my vanoggend en sê, hy is baie opgewonde want hy het nog nie iemand gesien wat kon regkry om met Genesis 1 te preek nie. So nou sal ons maar sien hoe dit gaan. Vriende, die verhaal begin so. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar, dit was donker op die diep waters, maar die gees van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien die lig is goed, en hy het die lig en die donker van mekaar geskei. God het die lig die dag genoem, die donker het hy nag genoem. Dit het aand geword, en dit het môre geword, en dit was die eerste dag. Toe het God gesê, laat daar 'n gewelf wees tussen die waters, om die waters van mekaar te kan skei, en so het dit gebeur. God het die gewelf gemaak en die waters onder die gewelf geskei van die waters bo die gewelf en God het die gewelf hemel genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword, dit was die tweede dag. Toe het God gesê, laat die waters onder die hemel by een plek bymekaar kom sodat die droë grond sigbaar word. En so het dit gebeur. God het die droë grond toe aarde genoem en die waters wat bymekaar gekom het, het hy see genoem. En God het gesien dit is goed. Toe het God gesê, laat daar uit die aarde groenigheid voorkom, groen plante wat saad gee en vrugtebome op die aarde, wat elkeen na die sy aard vrugte dra, en waarvan die saad in sy vrug sit. So het dit gebeur. Die aarde het groen plante laat uitspruit, wat elkeen na sy eie aard saad gee, bome wat vrugte dra met die saad daarin, elkeen na sy aard. En God het gesien, dit is goed. Dit het aand geword en dit het môre geword en dit was die derde dag. Toe het God gesê, laat daar ligte wees aan die hemelgewelf om dag en nag van mekaar te skei. Hulle moet ook as tekens dien om die seisoene, jare en dae aan te dui. Hulle moet ligte wees in die hemelgewelf om op die aarde lig te gee. En so het dit gebeur. God het 2 groot ligte gemaak, die grootste om bedags te heers en die kleiner lig om snags te heers. En ook die sterre. God het hulle in die hemelgewelf geplaas om op die aarde lig te gee, om oor dag en nag te heers en om lig en donker van mekaar te skei. En God het gesien, dit is goed. Dit het aand geword, dit het môre geword, dit was die 4de dag. Toe het God gesê, laat die waters krioel van lewende wesens en laat daar voëls onder die hemelgewelf oor die aarde vlieg. God het die groot seediere geskep en al die ander lewende wesens waarvan die waters krioel, almal na hulle aard. Ook al die voëls na hulle aard, en God het gesien, dit is goed. God het die groot seediere geskep, en al die ander lewende wesens waarvan die waters krioel, almal na hulle aard, ook al die voëls na hulle aard, en God het gesien, dit is goed. Toe het God hulle geseën, wees vrugbaar, word baie en bewoon die waters van die see, laat die voëls baie word op die land. Dit het aand geword, dit het môre geword, dit was die 5de dag. Toe het God gesê, laat die aarde lewende wesens voortbring, elkeen na sy aard, makdiere, diere wat kruip, wilde diere, elkeen na sy aard. So het dit gebeur. God het die wilde diere op die aarde gemaak, elkeen na sy aard, ook die makdiere, elkeen na sy aard, en ook al die diere wat kruip, elkeen na sy aard. En God het gesien, dit is goed. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see en die voëls in die lug, die makdiere, wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. Heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, let op, ek gee aan julle al die plante wat saad gee op die hele aarde, ook al die bome wat vrugte dra en saad gee. Dit sal julle kos wees, maar aan die wilde diere op die aarde en al die voëls in die lug en aan die diere wat op die aarde kruip, aan alles wat leef, gee ek die groen plante as kos. So het dit gebeur.
Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het, en dit was goed. Dit het aand geword, dit het môre geword, dit was die 6de dag. Die hemel en alles daarin is voltooi, en ook die aarde en alles daarop. Op die 7de dag was God reeds klaar met die skepingswerk, en het hy gerus na al die werk wat hy gedoen het. Hy het die 7de dag as gereelde rustdag geheilig, want op daardie dag het hy gerus na al die skepingswerk wat hy gedoen het. Dit dan is die geskiedenis van die hemel en die aarde, toe hulle geskep is. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Ek wonder hoeveel van ons het die geleentheid dalk gehad om vanoggend iets van die skepping te kon beleef. Wie het onthou dalk om iets van God se skepping raak te sien vanoggend. Besef ons hoe wonderlik God se skepping werk. Besef ons dat dit nie maar net toevallig is dat alles is soos dit is nie. Toevallig is dat die son opkom vanoggend, vir ons lig gee, lewe gee op die aarde. Toevallig is hoe die dinge werk in die natuur. Ek kon vroegoggend op my stoep sit in my tuin, die voeltjies en alles geniet en net iets daarvan beleef weer. Dalk juist omdat ek ingestel is vanoggend op die skepping. Wat my uit die gedeelte veral getref het is die woorde die hele tyd en dit was goed. En dan elke keer God wat praat, dit wat gebeur dan en dit was goed. Paar mense wat nou baie meer van die wetenskap verstaan, wat anders as na die aarde kyk, is net ons wat dalk sien dit wat groei en hoe die bome werk en hoe die natuur by mekaar inpas, suurstof wat deur die bome verwek word en al die dinge. Verduidelik vir ons net as jy kyk na hoe die aarde saam met die hemelgewel werk, dat die aarde draai teen sy eie spoed, maar as hy dalk 10 keer stadiger sou draai, dan sou die dae 10 keer langer gewees het en die nagte 10 keer langer, dan sou ons in die nagte later gevries het en die dag sou ons heeltemal doodgeskroei het, want dit sou te lank son gewees. Hulle sê ook, ons het dit maklik te probeer verstaan, dat die son is, ek weet nie wat, 12.000 grade Celsius, maar as hy enigstens nader of verder in die son beweeg het ons of gevries op land en kon daar nie lewe wees nie, of het die land verbrand, die wêreld verbrand. Dieselfde met die maan, die afstand van die maan na die aarde en hoe dit draai, en as dit andersins nader was, die afstand of verder was, dan sou daar 2 keer 'n dag met die getuies so die hele aarde dalk onder water gekom het, sê hulle. Selfs met hoe die atmosfeer geskep is, nooit nog daaraan gedink het nie, maar as die atmosfeer nog dunner was, dan sou die meteoriete baie vinniger en nader kon kom en die aarde gebombardeer het, soos wat ons op al die programme sien wat die eindtye probeer wys. Wat probeer ek sê, vriende? Die skepping en hoe die skepping werk, hoe alles aan mekaar gesit is, wat iets daarvan net so probeer vertel uit 'n mens se mond uit in die skepingsverhaal, is nie 'n toeval nie. Dit is nie maar net so gebeur nie. Ek glo dit glad nie. As jy mooi kyk en jy begin op enige manier na die skepping kyk, of dit nou is, as jy bevoorreg is om die pad te stap van 'n klein kindjie, van bevrugting deur tot die geboorte later, en jy kan sien hoe groei daai liggaampie in 'n moeder, dan besef jy sien die Here raak. As jy 'n boer is, en jy begin met 'n oes, en jy sien hoe die oes groei, en jy sien wat die reën doen, en jy sien wat die seisoene reg doen, en jy op die ouene die vrug kan pluk van dit wat jy voor gewerk het, dan glo jy, daar is 'n Here wat hierdie goed so laat werk. En so ook op baie verskillende maniere iets kan raak sien in die heelal, dat God se hand daarin is. Maar vriende, Genesis 1, kom ons wees duidelik vir mekaar, wil nie regtig vir ons in die eerste plek sê hoe die hemel en die aarde gemaak is. Met ander woorde, hoeveel dae, hoeveel dit en hoe dit by mekaar en al die wetenskaplike gedeelte daarvan nie. Maar eerder wie die skepper van die hemel en die aarde is. En dan ook daarmee saam wat sy bedoeling met die skepping was. Genesis 1 is 'n aankondiging eintlik oor God se grootheid, oor God se almag, oor 'n God wat kan spreek en kan skep, oor 'n God wat 'n wêreld kan maak
verskillende plante, baie verskillende diere, elkeen na sy eie aard, en dat hulle almal kan inpas in hierdie skepping, en hierdie skepping kan laat werk, en dan kan sê, en dit is goed. Want die Here het alles gemaak, alles behoort aan hom, hy hou alles in stand, hy gee alles 'n orde. Die skepingsverhaal soos ons dit ken, kom waarskynlik van die Babyloniese ballingskapperiode af. Want alle mense op aarde, heidense volke, het almal skepingsverhale gehad. Het almal verhale gehad van hoe 'n God of hoe iets geskep het en hoe ons wat nou daar lewe dan gekom het dat ons dan nou hier is. En daarom sê die mense wat nou baie meer verstaan van die akademie en goed, dat die skepingsverhaal van Genesis 1 moes die Jode help om hulle geloof in God, as ook hulle geloof dat God die skepper is, te kan bely. En daarom as jy Genesis 1 lees, dan kan jy sê, dit klink eintlik soos 'n storie, wat die wêreld soos ons dit ken, vertel hoe dit bymekaar gekom het. En daarom sê ek, vriende, is dit nie 'n wetenskapstorie nie, en is dit nie 'n storie, eintlik 'n geskiedenisboekstorie, maar die doel agter dit alles is om te sê, ons bely, dis eintlik 'n geloofsbelydenis. Ek bely dat God die skepper is van hierdie aarde. Dat dit van God se almag was om alles bymekaar te sit, aan alles 'n orde te gee, aan alles 'n manier te gee om in sinergie met mekaar mee te werk, om lewe te bring vir hierdie aarde. Dit is nie 'n wetenskaphandboek nie, vriende. Die mense wat dit geskryf het, het niks van ons wetenskap van vandag geweet of verstaan nie. Maar dit is 'n storie, God se storie. Die storie van God se skepping. Die storie waar die mens se storie by God se storie dan uitkom. So die klem val op wie geskep het, en dat hy die skepping goed geskep het. Die woordjie bara in Hebreëus wat vir skep gebruik word, is 'n woord wat net vir God gebruik word. Want dit is om te skep uit niks uit nie. Die teks sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskep. God het geskep, en alles wat hy geskep het 'n bepaalde funksie in die groot geheel gehad, ook die mens. En daarom, as ons hier in vers 6 en 27 kom, sê dit vir ons twee dinge. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, met 'n doel om te heers oor die aarde, om te heers oor die skepping, oor die plante en die diere. As ons net daaroor praat vanoggend, moet ons vir onsself sê, ons dink nie die mens vaar te goed daarmee nie. Steeds nie, na al die eeue nie. Gebruik, verbruik, misbruik die mens hierdie aarde vir sy eie begeertes. Water raak al hoe skaarser, wat tog die bron van lewe is. Bome word uitgehaal vir nog meer ontwikkeling, maar word nie gedink die effek wat dit op die ekologie het byvoorbeeld nie. 'n Klomp dinge, ons hoef nie, ek gaan nie eers daar uitbrei vandag nie, maar God se goeie skepping, wat alles met mekaar met reg meewerk, sodat dit alles kan werk, word beïnvloed deur die mens. Geen wonder die wêreld sug nie. So as verteenwoordiger faal die mens nogal, lyk my, maar daar's 'n tweede ding, ons is ook gemaak na God se beeld. God skep, wanneer hy die mens skep, skep hy iets anders. Iets waarby hy persoonlik betrokken kan wees. Die mens is nooit gelyk aan God nie, al wil ons baie keer dink ons is. Maar ons kan in 'n unieke verhouding staan. Johan in die preekgroep by gehelp om iets van die beeld te verstaan. As kind dink jy altyd ons is na God se beeld gemaak. Dit beteken ons lyk min of meer, God het dan ook seker arms, bene, kop en kan beweeg of so. Maar eintlik na sy beeld kan jy verstaan in 3 forme: waarheid, geregtigheid en heiligheid. Dat die mens anders is as die skepping, want in waarheid het ons die vermoë om God te kan ken. In geregtigheid het ons die vermoë om te weet wat is reg en wat is verkeerd. En in heiligheid het ons die vermoë om dan die regte ding te kan doen. In daardie beeld, in daardie vorm, in waarheid, geregtigheid en heiligheid, is die mens anders as die res van die skepping.
En daardie vorm is ons na God se beeld, wie God is, gemaak. Ek het weer gesê, die skepping is God se storie, maar dis toe God die mens skep, toe word ons storie deel van God se storie. As 'n verteenwoordiger van die Here in hierdie aarde. Na sy beeld om op 'n bepaalde manier anders te kan leef in hierdie skepping. Om 'n verhouding met God te kan leef, om te kan heers, om deel te wees van God se plan vir hierdie aarde. Vriende, die ongeluk van die mens se storie is dat dit nie altyd so goed gaan nie. Reeds in Genesis 6 sê die Here dan, hy het die verdorwenheid van die mens op aarde gesien, dat hy net slegte dinge bedink, hy was bedroef dat hy die mens gemaak het, dit het hom so gegrief, dat hy besluit het om 'n einde te maak hieraan. En hy spaar net vir Noag, sy familie, en verder delg hy hierdie aarde wat hy gemaak het, die mense weer uit. Begin hy eintlik nie daarna en bring dit dan weer 'n verbond na Noag hulle toe met die reënboog en sê, my verbond staan vas, ons gaan nou weer herskep, weer nuut maak, maar ek sal dit nooit weer op so 'n manier doen nie. Die geskiedenis van die mens lyk my herhaal om oor en oor, in die Ou Testament van daar af oor en oor, van ongehoorsaamheid, van 'n onvermoë om te doen dit wat hulle moet doen op hierdie aarde, om God te eer en te heers oor sy skepping, om as verteenwoordiger, as beelddraers van God se unieke kenmerke, om 'n vermoë om met God in 'n verhouding te kan leef op hierdie aarde, dat ons dit nie reg kry nie. Oor en oor en oor. Maar volgens sy verbond stap God 'n pad met die mens. Met sy verbond bly hy lief vir die mens dan, bly hy sorg vir hulle en bly hy hierdie pad met hulle stap. En dan kom Jesus eintlik en is ons bevoorreg om nou hier te kan staan, wil ek sê te kan terugkyk en te sê, maar met Jesus se koms het hy weer die aarde kom herskep. Het hy sy belofte van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde reeds eintlik kom begin, waar Jesus sy koninkryk kom skep, 'n koninkryk waar genade, liefde en vergifnis deel is van, 'n koninkryk waar die mens dan weer die sonde, juist dit wat tussen ons en God gekom het, uit die weg geruim is, sodat ons anders kan lewe. As verteenwoordigers, nog steeds as verteenwoordigers en beelddraers van God, sit ons vandag hierso. Kan ons nie vergeet dat ons God se verteenwoordigers is nie. Dat hy ons roep om anders te leef, om in woord en daad nog steeds iets van sy godheid te beliggaam in hierdie wêreld, om nog steeds te heers oor hierdie skepping, maar ook om nog steeds in hierdie skepping te leef en dit te kan geniet. Is ons nie bevoorreg? Nou met die wat nou nie Kaapenaars is nie, my maar vergewe, maar ek is 'n Kaapenaar. Is dit nie 'n voorreg om hier in die Kaap te kan woon nie? Om hier te woon in Durbanville, om hierdie area te kan wees en net binne minute uit die huise en goed te kan wees en intussen wingerde te kan wees of in die berge of by die see en iets van God se skepping te kan beleef nie. Die Here kom gee dit as 'n seën vir ons en sê nog steeds vandag vir elkeen van ons wat hier sit, jy is my verteenwoordiger. Jy is ook my beelddraer om waarheid, geregtigheid en heiligheid uit te leef in hierdie wêreld. Want met Jesus se belofte van sy Gees in ons, om ons nog juist daarmee te help, is dit nog steeds wat ons moet doen in hierdie wêreld. Ons moet die wêreld leer van 'n God, wat nie die wêreld geskep het, maar wat ook hom herskep in Jesus. Tot hy weer kom. Der Goeder, ons al baie by Gys van gehoor, sê altyd, ons is getuies. Ons is witnesses. Getuies van hierdie dinge, maar ons moet op verskeie maniere God se verteenwoordigers wees dan en beelddraers. Being the witness, doing the witness and saying the witness. Ons kan nie net stil bly nie. Ons moet gefokus iets sien van God in hierdie skepping, wat ons moet help en weet dat ons deel is van hierdie skepping, maar met 'n doel. Dis nie net die teken van die doop en die nagmaal wat ons moet herinner van God se liefde vir ons nie. God maak ons deel van sy skepping, dat die skepping ons elke dag kan herinner dat ons deel is daarvan en dat ons hier is met 'n doel.
Flip Tron gesê, waar iemand op aarde in die naam van Christus in die hemel probeer om diens te lewer, probeer om van hierdie wêreld 'n leefbaarder, vriendeliker, veiliger plek te maak, is die Heilige Gees besig om midden in die koue wêreld, koue winter van hierdie wêreld, lentebloeisels te laat pot, wat verkondig, God se somer kom. Ons leef ook met 'n verwagting van 'n wederkoms. Ons leef met 'n verwagting van God se koninkryk, wat die seer en die stikkindheid sal wegneem, wat ons sien elke dag. En met daai verwagting en liefde is ons dan verteenwoordigers in hierdie wêreld. Mag ons in hierdie reis saam met God, so amper nog in die begin van hierdie nuwe jaar, mag ons strewe om so naby aan God te leef, mag die natuur, die skepping om ons nie net die mooi laat sien en die lekker om hier te kan wees nie, maar mag ons iets herinner van 'n God wat geskep het. Mag dit ons van ons Here herinner, wat nog steeds 'n plan het met die mens, wat nog steeds 'n doel het vir my en vir jou en vir elkeen van ons, as sy beelddraer, as sy verteenwoordiger. En mag ons dan opgeroep word om 'n hart te hê vir ander, soos ons tema vir die jaar sê. Mag ons opgeroep word om deur wat ons sê, wat ons doen en hoe ons lewe, te wys dat ons God verteenwoordig. Te wys dat ons sy beelddraers is. Te wys dat ons weet ons is afhanklik van die Skepper God in hierdie wêreld. Mag sy Heilige Gees ons juist daarin ook help. Amen.